Ons moet saamstem dat God drie in een is. Ons moet saamstem oor die leerstelling van die Drie-Eenheid. Nou weer eens, kom ons lees dit eers saam. Romeine 3 vers 30. Lees dit daai eerste sin saam met my. 1 2 3. Daar Oké, okay, kom ons probeer dit almal saam. 1 2 3. Hy sal die besnedenis deur die geloof en die onbesnedenis deur dieselfde geloof vryspreek. Maar hier is nie 'n onbekende vers nie. Reg deur die Ou Testament kry ons die woorde daar is net een God. Reg deur die Nuwe Testament kry ons die woorde daar is net een God. Julle stem saam met dit. Nou, ons het, ek dink daar's drie verskillende boodskappe op ons eie YouTube kanaal wat die drie eenheid in 30 minute sessies verduidelik. So, jy kan daar gaan kyk. Ons kan nie alles nou doen nie. Ek wil net 'n paar opsommende notas gee oor die drie eenheid. So, ons weet, die Bybel leer, ons Vader is God. Nee? Ons weet, die Bybel leer, dat die Seun, Jesus is God, Johannes 1 leer dit vir ons. En ons weet, dat die Heilige Gees God is. Maar ons het nou net gesê, daar's net een God. Kom, ons gaan net eers terug. Ons weet, waar is die Vader? Die Vader sit op die troon, hy regeer vandaar. Waar is Jesus? Jesus sit aan die regterhand van die Vader. Ok? En dan, waar is die Heilige Gees? Heilige Gees is hier. Wees kom in my en in jou hart en nou op die oomblik te werk. Nou, baie mense is lief daarvoor om die illustrasie te gee, maar ek is 'n pa en ek is 'n seun en ek is 'n predikant. Sien, ek is 3 in 1. Maar dis nie hoe God 3 in 1 is nie. Want ons lees tog dat Jesus hang in die kruis en hy sê, my God, waarom het jy my verlaat? Ek bedoel, jy kan tog nie dit vir jouself sê nie. Verstaan julle wat ek probeer sê? So, God is anders 3 as wat hy 1 is. Hy is 1 in wese, as ons nou 'n menslike term kan gebruik. God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees het dieselfde goddelike DNA, maar hulle is 3 persone. Sê maar Johan, dit maak nie lekker sin nie. Wel, ek dink Job 11 vers 7 beskryf dit die beste. Kan jy begryp wie God werklik is? Nee, ons kan nie. Kan jy die Almagtige ten volle verstaan? Nee, ons kan nie. So, ons verstaan dit wat ons kan verstaan en die res hou ons vas in geloof. Want geloof sê Hebreërs 11 vers 1 tot 6. Geloof is toch om seker te wees van die dinge wat ons nie sien nie, en om seker te wees van die dinge waarop ons